Dankie vader voor zo'n wonderlijke dag. Toen zij klein was, het ons gewonder hoe haar trouwdag gaan wees en hoe haar man gaan wees. Dankie dat zij een man gekies het wat amper zo oulik soos ek is. Baie dankie Here dat u ons gehelp het om haar groot te maak. Ons het maar net handjie bygesit. Dit was een wonderlijke ervaring toe die sister daardie geboortedag vir jou in my arm sit het. Toegewikkel in so'n ou groen hospitaaldoek. Jy was so klein en fijn. Jy was toe al die mooiste dogterkie op aarde. Van daar die eerste vashou was ek lief vir jou, Jenny, ons white wife. Ons is bitter dankbaar dat die Here jou as prachtige dogterkie aan ons toevertrou het en dat ek jou aardse vader kan wees. Vrou wees gaan gepaard met talle verwachtinge wat dikwels veel eisend kan wees. Hou altyd jou fokus op die Here. Wanneer jy twyfel of selfs net wanneer die vereistes van vrou wees net eenvoudig te veel raak, draai na hom toe, want hy gee jou krag. My liefie, droom en moet nooit ophou om te droomie, want wanneer jy droom, sal jy altyd met hoop leef. Solank jy dit geniet en dit die beste in jou uitbring, sal jy skitter. Dit is een les wat jou oupa my geleer het. Ons kan vandag op hierdie wonderlike huweliksdag van jou een lekker onthou jy nog speeliekie speel. Onthou jy nog toe jy skool toe is? Die opgewonde, die tas, die skoene wat so skeef aan jou voete gelyk het. Onthou ek reg, een foto. Onthou jy, en toe jy saam met die maaikies by Aljander so onder die tafeldoeken gelag het. As jy lag my kind, en jou oë blink, lag allemaal wat jou lief het nog lekkerder saam. Ons bid dat vreugde jou prachtige oë sal nestel. Ons bid vir vreugde wat altyd diep in jou oë sal lê. Ons bid dat vreugde, liefde, rus, aanvaarding en 'n klein bietjie geluk en seerkry in jou oë sal neskrop. Ons weet dat alles altyd in jou hart sal wees. Ons is baie lief vir jou. Onthou, ons is maar hier rond. Hier iewerste, indien jy ons nodig het. Baie liefde. Mama en Daddy.